Goeiedag mannen, dit is meneer Oukamp. Baie welkom bij vandaag se les. Graad 11 landbouwwetenskappe. Ons is besig om te praat oor grondstruktuur. En hierdie gaan dan ons derde les wees van grondstruktuur, tweede les vir die week, en dan nou ook die laaste een vir hierdie week. Soos ek gesê het, het ons in die vorige twee lesse begin praat oor grondstruktuur. Ons het eerstens grondstruktuur gedefinieer, en dit ons bietjie gepraat oor die primêre grondstruktuurtipes. Ons het gepraat oor hoe grondstruktuur ontwikkel, spesifiek dan nou bietjie gefokus op kleigrond. Dan het ons dan nou ook gepraat oor faktore wat 'n rol speel in die ontwikkeling van grondstruktuur. Ons het gekyk na die koloïdale materiaal in die grond, die tipe kleimateriaal en dan nou spesifiek klimaat. En in hierdie gedeelte waar ons vandag gaan kyk, gaan ons kyk oor faktore wat leidt tot die vernietiging of die afbreek van grondstruktuur, en ons gaan so 'n bietjie kyk na krummelstruktuur. So jy kan jou handboek vir my oopmaak asseblief op bladsy 37, en jy weet jy volg saam met my in jou handboek, en ons kyk saam deur die werk en jy merk die goedjies wat belangrik is en jy skryf jy goed af wat nie in jou handboek is nie. So waar ons vandag begin, onder aan bladsy 37, praat ons oor die faktore wat leidt tot die vernietiging of die afbreek van grondstruktuur. Wat kan ek doen, of wat sal grondstruktuur dan nou vernietig, wat ek dan nou nie soek nie? En die paar goedjies wat ons gaan kyk, is die eerste een is aanhoudende bewerking van grond. Bewerking van grond as dit te nat is, bewerking van grond as dit te droog is, oorbeweiding en dan sekere natuurlike toestande wat grondstruktuur sal vernietig. Die eerste een wat ons kyk is aanhoudende bewerking, en ek wil hê jy moet vir my daarso kyk by A, die boer, waar daar staan aanhoudende bewerking, punt nummer 4 en punt nummer 1. Punt nummer 1 en punt nummer 4 het al twee te doen met aanhoudende bewerking. So as ek vir jou gaan vra, die typiese vraag wat ek vir jou sal vra is, beskryf hoe 'n boer deur aanhoudende bewerking toe te pas grondstruktuur sal vernietig. Dan gaan jy vir my typies punt nummer 1 en punt nummer 4 neerskryf. En dit is as volg: enige ploegaksie veroorsaak smering van grondmassa wat lei tot die kompaksie en die verdigting van die grond. So, soos wat hierdie ploeg deur die grond beweeg, smeer dit, trek dit die deeltjies te mekaar en dit maak dat kompaksie en verdigting dan plaasvind. En dan kan jy ook daarso kyk by punt nummer 4, aanhoudende bewerking verhoog die tempo van ontbinding van organiese materiaal deur grondmikrobes wat veroorsaak dat die grond se humusfraksie daal en die grondstruktuur vernietig. Omdat die humus noodsaaklik is vir instandhouding dan van krummelstruktuur. So dit moet jy dan vir my byskryf, my gedeeltetjie in rooi. So met ander woorde, wat hulle vir jou sê, is as ons die hele tyd die grond bewerk en omgooi en rond, daarin krap, verhoog dit die tempo van ontbinding, met ander woorde die aktiwiteite van hierdie grondmikrobes, en dan word al die humus opgebruik, die mikrobes gaan begin afsterf, en die struktuur sal dan op die einde vernietig word. Ek wys sommer vir jou hier wat grond wat gesmeer is, hier kan jy baie duidelik sien, dit is baie kleierige tipe grond hierdie, maar hierdie grond wys vir jou baie mooi, daai smering wat ons van praat, wat dit half sementeer en smeer, soos wat die ploeg dan nou deur die grond beweeg. Dan kan ek ook vir jou vra, beskryf hoe elk van die volgende twee bewerkingsaksies grondstruktuur vernietig. Die eerste een is as grond te droog is, en die tweede een is grond te nat is. So die eerste een, as grond te droog is, aggregate word opgebreek tot kluite en baie stof word gevorm en grond word verpoeier. En hier wys ek sommer vir jou trekker wat hier deur die grond werk. Hoe meer ons met die grond werk vir alles wat droog is, dan kry ons hierdie verpoeiering en hierdie stofvorming. En die bewerking as dit te nat is, aggregate in die grond word deur die implement gesementeer wat lei tot swoeivorming en kompaksie en verdigting. En hier kan jy baie duidelik sien hoe hierdie tipe grond gesementeer is met 'n masjien of 'n implement wat deur hierdie grond dan nou beweeg het. Dan oorbeweiding, dit staan nie in jou handboek nie, jy moet dit vir my daar byskryf. Punt nommer 5 wat handel oor vloedbesproeiing toepas kan jy heeltemal uitlos. A, B en C van punt nommer 5 kan jy heeltemal uitlos. Jy skryf vir my onder aan bladsy 37 nee. Oorbeweiding, dubbelpunt. Plantegroei word vernietig wanneer daar oorbeweiding plaasvind. Minder organiese materiaal beland dan in die grond. En daarom sal daar minder humus gevorm word
en die diere vertrap die grond nog tot niet ook. So ek wys vir jou hierso twee kampe wat langs aan mekaar is. Aan die linkerkant kan jy sien, is het kaal gevreet, hierdie boer het heel moontlik oorbeweiding toegepas. Aan die rechterkant kan jy sien, is daar nog heel wat grasse op die land oor. Aan die linkerkant, daar is baie min organiese materiaal as gevolg van hierdie diere wat het verwyder het, omdat hulle dit oorbewei het, en daarom kry ons dan minder organische materiaal, minder humus, en dan vertrap die diere ook nog hierdie struktuur tot niet, vooral as die kamp nat gereën is. Ek wys sommer net hier 'n voorbeeld vir jou van navorsing wat gedoen is. Soos kyk aan die linkerkant, as die kamp gelos is om natuurlik te vorm, hoe lyk die grondstruktuur aan die middel, as daar diere op die struktuur loop, en aan julle die regterkant as daar net iets soos suikerriet geplant word en ons weet dit word verbrand, dan kry ons dan hierdie swakker tipe struktuur wat dan vorm. En dan as jy omblaai op bladsy 38 jou boan, praat hulle oor die natuurlike toestande wat grondstruktuur vernietig, en dit daar staan swaar reendruppels tydens donderstorms wat op skoon bewerkte grond val, slaan die aggregate op die oppervlakte stikkend. Die gronddeeltjies beweeg dan saam met die water af in die grondporee in waar dit dan die poree, veral dan die makroporee verstop, en die ondergrond sal dan geleidelik verdig en kompakteer. As jy nou mooi terugdink aan die tuine project wat jy gedoen het in graad 9, en jy kan nou dink aan hoe jy daai stukkie grond, daai 3x3 meter, hoe jy dit oor en oor bewerk, en dan kan jy verstaan wat ons bedoel met aanhoudende bewerking, wanneer die struktuur vernietig, en dan wanneer daar enigszins besproeiing opkom, of water, dan kry ons hierdie effect, dat die besproeiing ook die grondkoers bo toeslaan. So die grond raak half toegeslaan, jy moet dit weer een keer losmaak, of ons kry dit, dat daar so 'n koers op die boegrond ontstaan, waar die plantjies dan sukkel om te groei as hulle ontkiem, as gevolg van hierdie swaar druppels wat dan op daai skoon stukkie grond val. So nie net is die herhaaldelike bewerking negatief nie, maar jy het dit in die tuine gesien, as jy dan eweskielik reën kry, hoe wat 'n verdigting kry ons dan in daai tuine. So wys hom net hier vir jou wat reën wat op bewerkte grond wat skoon en oop lê wat dan daarop val. Dan die faktore wat krummelstruktuur bevorder. Hier is 'n belangrike gedeelte. Ek wil hê jy moet vir my daarso 'n paar goed byskryf. Jy moet elkeen kan noem. Ek kan vir jou vra, noem vir my die faktore wat krummelstruktuur bevorder, dan moet jy hulle kan opnoem, maar jy moet ook elkeen kan beskryf of dan nou bespreek. Die eerste ene handel oor die toediening van organiese materiaal om die humusfraksie te verhoog. En daar kan jy vir my byskryf oesreste word voor saai of planttyd ingeploeg, byvoorbeeld by groenteboerdery. So hoe gaan ons organiese materiaal toedien om die humusfraksie te verhoog? Ons kan hierdie organiese materiaal op die grond los. Onthou wanneer ons deklaagbewerking toepas, ons gaan nou daaroor praat, dan los ons die oesreste op die grond, maar in iets soos byvoorbeeld groenteboerdery werk ons hierdie oesreste in die grond in. Hoekom doen ons dit? Om die humusfraksie te verhoog, maar nie net dit nie. Gewoonlik is het groente se reste wat oorbly nadat ons geoes het, moet ons verwyder op 'n manier om dan plek te maak en die saadbed voor te berei vir die nuwe groente wat geplant gaan word. Omdat dit gewoonlik groot blare is of harde stingels of so is, en ons werk dit in die grond en so dan kry ons daai voordeel dat dit vir ons humus dan ook voorsien of dan die humusfraksie verhoog. Hier wys ek sommer vir jou, dis nou nie groenteboerdery nie, maar hierdie boer is besig om hierdie grond om te werk en hy het hierdie oesreste van die vorige jaar wat hy dalk heel moontlik doodgespuit het, werk hy dan nou in die grond in. Die volgende faktor is deklaagbewerking, die toepassing van deklaagbewerking, en daar kan jy vir my die volgende neerskryf. Plante word voor saaityd met onkruiddoders doodgespuit of plat gesny met 'n bossiekapper. Die organiese materiaal bly lê op die grond se oppervlakte en word nie ingeploeg nie, en dit sluit ook by punt nummer 5 minimum bewerking in, om dan die humusfraksie in stand te hou. So soek jy heeltyd hierdie toevoeging van die humus. Hier wys ek sommer vir jou, hierdie is wel 'n groenteboerdery, maar hierdie boer het nou hierdie organiese materiaal, hy het heel moontlik een of ander kontantgewas geplant, of gras gehad op hierdie stuk land, voordat hy hierdie groente geplant het, en hy het dit doodgespuit, en die organiese reste daar gelos. En ons weet dat dit 'n voordeel nie net
dat het die humusfractie verhoog, deur die organische reste wat tot humus verander in die grond nie, maar het behou ook vir ons vocht en help met die temperatuur se regulering in die grond wanneer ons hierdie deklaag dan so los. Die volgende punt is om 'n grasherstelgewas in te skakel. En dit beteken, jy kan nou onderstreep deur 'n meerjarige gewas, byvoorbeeld lucerne, te plant wat 3 tot 4 jaar lang op die land groei en bewei word deur diere en dan na 4 jaar, na die termyn, ingeploeg word in die grond. Hoekom lucerne? Ja, dit is 'n grasherstelgewas, maar dit dien ook dan vir ons as 'n gewas wat dan vir ons stikstof terugsit in die grond. Die wysheid sommer vir jou, jy weet ek het al vir jou die saaiplan gewys van die buiteplaas, en dan wanneer ons die, in die laaste kontantgewas wat ons plant in ons rotasie, plant ons dan canola en saam met die canola vestig ons dan lucerne, en soos wat jy kan sien groei die canola baie hoog, en dan sal die lucerne onder uitkom, en wanneer ons die canola afgeoes het, dan gaan die lucerne ten volle toegang het tot son, en dan die water, en dan kan ons daai land gebruik om te bewei, wat dit dan lekker maak om die twee gewasse saam te plant. Die lucerne sal nie so hoog groei totdat die canola afgeoes is nie, omdat dit dan oordonder word deur die canola, maar as ons die canola af het, dan kan ons die lucerne sien dan hoe vinniger groei. Die volgende punt is oordeelkundige bewerking op grond tydens die regte voginhoud en daaroor het ons al gepraat, met ander woorde dat die grond nie te nat of te droog is nie. Anders vernietig ons dan ook die krummelstruktuur. Die faktore wat krummelstruktuur bevorder, die volgende enetjie, ek het veel gesê, punt 5, het ek bespreek saam met punt 2, by deklaagbewerking. Punt nummer 6 sê, ons kan grondstruktuur verbeter of krummelstruktuur bevorder, spesifiek met die toedien van sekere chemiese kunsmisstowwe, en die 3 wat ek daar onderstreep het, is landboukalk, gips en kalksteen, ammonium nitraat. Dan kan jy ook vir my by punt nummer 7, 7de punt byskryf wat baie belangrik is, en dit is die toepassing van wisselbou. En dit is spesifiek, dan kan jy in hakies daar bysit by groenteboerdery. Ok, ons gaan dit definitief in die res van ons boerdery ook gebruik, waar ons kontantgewasse plant, maar definitief dan by groenteboerdery gaan die voorbeeld vir jou daarvan gee. En jy kan daar byskryf, toepassing van wisselbou in hakkies groenteboerdery, en dan skryf jy daar so, verbouing van verskillende gewasse in afwisseling met mekaar op dieselfde stuk grond. Hierso wys ek die voorbeeld vir jou, in die eerste jaar het ons in die eerste bedding tomaties, en dan het ons een of ander type gewas soos 'n kool of 'n canola of so iets geplant, en dan het ons wortels geplant. En dan die volgende jaar, as jy byvoorbeeld die tomaties dophou, dan skuif hy oor na die tweede bedding toe. En in die derde jaar skuif hy dan oor na die derde bedding toe, sodat ons nooit een jaar na mekaar dieselfde gewas op dieselfde stuk grond dan verbou. Dan kan jy daar onderstreep die invloed van struktuurtipes op die geskiktheid van grond vir gewasproduksie. So ons gaan elke tipe struktuur net gou vinnig bespreek. En die enigste twee wat ons gaan doen, is die sferoïdale struktuur, spesifiek krummelstruktuur, wat ons dan nou graag soek, en struktuurlose grond, wat ons dan nou nie soek nie, soos byvoorbeeld enkelkorrel of struktuurloos massiewe grond. Dit is net die twee wat ons gaan doen. Die eerste enetjie daar, by A-plaat, prisma en blokstruktuurvorms, kan die heeltemal uitlos, ons gaan dit nie bespreek nie. Maar by sferoïdale struktuur, spesifiek krummelstruktuur, kan jy daar onderstreep, dit is algemeen bekend as krummelstruktuur, en is die mees gewenste struktuurvorm vir gewasse. En hierdie type struktuur gee gunstige, nommer 1, fisiese grondeienskappe. En daar moet jy allemaal onderstreep, jy onderstreep, wat is die fisiese grondeienskappe, wat is sferoïdale struktuur, spesifiek krummelstruktuur. Dit neem makkelijk water op, water dring makkelijk binnen in die grond, die water het 'n hoë waterkapasiteit, die water het goeie drainering, die water het goeie deurligting, die grond het goeie drainering en goeie deurligting, en daar is 'n gunstige grondtemperatuur, en ek wil hê jy moet vir my daar byskryf, punt nummer G, die grond bewerk maklik. Dan het 'n krummelstruktuur ook gunstige chemiese grondeienskappe, jy kan dit ook onderstreep, 'n hoë KAV, met ander woorde kationadsorpsie vermoë,
baie plantvoedingsstowwe word vasgehou, daarom was min uit die grond uit en gevolglik is die grond dan nou meer vrugbaar. So ek kan vir jou vra, bespreek vir my die sferoïdale grondstruktuur, sy chemiese grondeienskappe in terme van die geskiktheid daarvan vir gewasproduksie. Dan sal jy vir my daai vier punte neerskryf. Biologiese eienskappe van sferoïdale grondstruktuur in terme van die geskiktheid van dit vir gewasproduksie, kan jy daar onderstreep mikrobes floreer in die grond waar die ontbinding van organiese materiaal optimaal het plaasvind en die humusvorming versnel en reserve plantvoedingsstowwe dan vinniger toeganklik maak vir gewasse. En dan wat baie belangrik is daar, om te ek wys net gou vir jou eers weer hierdie struktuur, ek het vir jou dit al gewys, hierdie sferoïdale sirkel tipe struktuur, wat dan nou poree los vir voedingsstowwe om in te wees, en water en lig, om dan deur daardeur te beweeg en vasgehou te word. Hier wys ek vir jou hoe lyk die tipe grond, baie mooi tipe grond, ons hou van die as jy die grond sien, dan sê jy hou daarvan, hoekom hou ek daarvan, en is donker, dit het humus in, dit het die regte struktuur. En dan, wat baie belangrik is om op te som, sferoïdale grondstruktuur besit dan, een baie hoë akkerboupotensiaal, so vol van hierdie fisiese, chemiese en biologiese eienskappe. As ons dan kyk na struktuurlose grond, spesifiek dan enkelkorrelstruktuur, kan die raas vir my onderstreep, soos gewone sandgrond, het ongunstige grondeienskappe. Wat beteken dit? Daar is een lae waterkapasiteit. Want daar by enkelkorrelstruktuur beweeg hierdie water so vinnig deur die grond, die grond kry nie kans om die water vast te hou. Omdat hierdie tekstuur dan so grof is en die deeltjies tussen die grond dan so groot is. Die grond word gauw droog as gevolg van die water wat so vinnig deur beweeg en dan toon die grond die plante, die gewasse, een watertekort met ander woorde hulle verwelk, hulle raak verlep. Die grond is arm in plantvoedingsstowwe, omdat daar min humus in is, en die plantvoedingsstowwe was baie maklik uit die enkelkorrelstruktuur grond. Hier wys ek sommer net vir jou, jy kan sien die struktuur, die tekstuur is baie grof, daar is feitelik geen struktuur nie, dan word as die enkelkorrelstruktuur, hierdie water beweeg maklik in die grond, en beweeg maklik deur die grond, baie lae vrugbaarheid van die grond. Nou struktuurlose grond, die spesifieke struktuurloos massiewe grond, die voorbeeld wat ek vir jou gee, is klein grond, ook ongunstige grondeienskappe, soos byvoorbeeld swak wateropname as gevolg van die verdigting van die grond, swak dreinering, die grond laat nie water toe om vinnig en maklik daardeur te beweeg nie, die deeltjies is so klein en so naby aan mekaar gepak, die poree tussen die deeltjies is baie min. En ons kry maklik versuipte toestande as water dan nou vas so vasgehou word en daar is baie swak deurligting. Met ander woorde, die saaitjies en die plante en die wortels kry nie genoeg suurstof nie. Hier wys ek sommer vir jou kleigrond. En uit hierdie twee struktuurlose tipe gronde kan ons dan aflei dat beide van hierdie tipes se akkerboupotensiaal dan baie swak is. Ter afsluiting kan ons dan net daar 'n gevolgtrekking maak. Ek kan vir jou byvoorbeeld vra. Jy kan hierdie vraag vir jou dan neerskryf. Dit bestaan uit die eerste sin. Waarom is krummelstruktuur absoluut noodsaaklik dan vir suksesvolle gewasverbouing en produksie? Uit alles wat ons nou gedoen het, uit hierdie gedeelte om dit op te som, waarom dan, sal jy sê, is dit so noodsaaklik dat ons krummelstruktuur in ons grond bevorder as ons gewasse wil verbou? En dit is as volg. Die fisiese geskiktheid van die grond vir gewasproduksie het 'n groter invloed op oesopbrengste as die chemiese vrugbaarheid daarvan. Met ander woorde, die fisiese omgewing wat hierdie grond vir my skep vir die plante is belangriker en het 'n groter invloed op my oesopbrengs as byvoorbeeld die vrugbaarheid van die grond. En dit is omdat die plante nie net plantvoedingsstowwe nodig het nie, maar ook water en lig om optimaal te groei en te produseer. Hierdie vraag sal vir jou tipies 7 punte kos of vir jou 7 punte tel, so jy kan dit definitief baie goed leer. Waarom wil ons krummelstruktuur hê? Want nie net hou dit chemiese vrugbaarheid in stand nie, met ander woorde baie plantvoedingsstowwe vas nie, maar dit skep 'n goeie of 'n geskikte fisiese omgewing
in termen van die structuur wat het vorm. Omdat dit die type structuur zeker maakt dat er genoeg water en lucht in die grond is. Dit brengt ons dan bij het einde van grondstructuur. In die vorige les het ek vir jou so 4 vragen gegeven wat jy moet doen. Alsjeblieft, kyk vir my daarna, doen dit gauw en dan sit jy dit gauw op je WhatsApp groep. Fotoekie daarvan, maak seker jou naam is daarby. En dit is dan die laaste les vir hierdie week, wat dan ook die einde is van grondstructuur. En die volgende gedeelte sal ons oor grondpoeree dan nou begin gesels. Goed, baie baie dankie.